Dit vorm deel van my passie. Ons help entrepreneurs wat start-up, groot besighede se managers en CEOs en so met hulle branding en websites en so. So ek deel heel dag met entrepreneurs en besigheidsmanne en ek love dit. Jy is geskakel hier op die Groot Ontbyt, Groot FM 90.5 en kyk net, en as jy nie weet hoe om geld te maak, ons gaan jy nou leer. En ons volgende ateljee gas, Albert van Wyk, entrepreneur en skrywer, How to Become a Millionaire 22. Baie welkom. Ah joh, nee, lekker om hier by julle te wees. Die hele passie vir besigheid en die manier van dink vir entrepreneurskap, waar kom dit vandaan? Is dit familiekringe? Is dit maar net iets wat nou maar net natuurlik gekom het? My pa het vir my gesê toe ek jong was, hy is nie 'n miljonair nie en hy kan maar nie leer om een te word nie. Om miljonair te word moet jy leer vanaf 'n ander miljonair. Reg deur skool en terwyl ek geswat het, baie gefokus op besigheid. Besigheid in die kant gehad en myself geleer oor besigheid en jy weet geëksperimenteer en terugvoer, geëksperimenteer en terugvoer en so het ek myself geleer terwyl ek geswat. En jy sê boek en dit is How to Become a Millionaire at 22. Dink die besigheidsplan het ek baie goed bymekaar gesit in terme van hoe die huis homself betaal het en dit het so vinnig gegaan en vandag een af het ons 'n wins gemaak. Ons doen web development, social media en branding vir besighede. En hy hardloop ek al van universiteit af. Ons het begin as twee ouens in 'n kamer, in my kamer en nou het ons 'n office met 'n span van 7 mense. So die idee tot nou was om te sê ek het hierdie eiendomme, so probeer so lean as moontlik leef nou. En daai investment opbou dat hy so groot as moontlik word. Maar elke nou en dan kan jy vir jouself 'n lekker groot, jy weet, bederfie. Yes, dit is belangrik om daai small wins te celebrate en jouself te reward vir dit. Goeie, jy het my baie impres. Ek gaan definitief hierdie boek lees en om mense motiveer om te koop op jou website. Wat is jou website? www.millionaire22.com. Dis inspirerend. So the main thing, the key point that we talked about on Die Groot Ontbyt this morning was that you should first invest all of your capital, all of your money, invest it, let it grow before you take your hand and put it in the cookie jar and take for yourself all the time, because then you're diluting your investment and it can't grow exponentially. So keep on investing.